welkom, u is ingeskakel by Huishart en dit is elke Vrydag op Heartbeat FM 103.9 en 107.4. En vandag se boodskap se titel is die God van die vallei. Die God van die vallei. En jy weet, soms ervaar ons uitdagende seisoene. Die lewe het soms snaakse en onvoorspelbare draaie wat dit met ons maak. En miskien het u net ingeskakel per toeval vandag, luister u ons raak, miskien kyk u ons raak, en miskien is u een van daai persone wat wil weet, maar is God ook die God van die valleie? Is hy nie net die God van die berge nie? As ons gaan na 1 Konings 20 vers 23 tot 28, dan lees ons 'n interessante gebeurtenis. Koning Ben-Hadad van Aram trek op teen Israel, met 32 konings wat hy as bondgenoot neem. Dis 'n groot en 'n oorweldigende leer wat Israel aanval. Die Here stuur 'n onbekende profeet om met Agab, die koning van Israel, te gesels. Die kern van hierdie boodskap, sien ons, is die Arameërs sê in vers 23, hulle gode is gode van die berge. Maar as ons teen hulle op die vlaktes veg, sal ons hulle sekerlik oorwin. En baie kere dink die vyand en die vyand se magte dat ons God is net die God van die berge. Nou, die konteks hiervan is dat in die antieke wêreld het die nasies geglo dat gode net oor sekere terreine regeer. So daar was gode van berge, gode van riviere, gode van stede. En die Arameërs het gedink dat as hulle vir Israel in die vallei kry, sal hulle oorwin. Maar God antwoord in vers 28 en God sê, omdat hulle dink ek is net die God van die berge en nie die God van die valleie nie, sal ek hierdie groot leer vir julle gee. Nou hier is 'n tipe wat ons kan sien van die hoogtes van die lewe en die laagtes van die lewe, die dinge waardeur ons deurgaan, dinge wat ons in die gesig staar. En baie van ons sit baie keer in situasies waar ons nie weet wat ons gaan doen nie. Ons voel ons is in 'n vallei, ons voel dat dinge kom net alles neer op ons op dieselfde tyd. Maar hierdie boodskap gaan daaroor om te besef dat ons God is nie net daar in die hoogtepunte nie, maar ook in die laagtepunte. Inteendeel, wanneer ons op ons laagste voel, en wanneer dit vir ons voel dat alles is teen ons, wanneer ons selfs voel dat God ons verlaat het, dan is ons in 'n posisie van oorwinning, 'n posisie van krag, want sy krag word volbring, soos Paulus sê, in ons swakheid. So in ons swakheid kom sy krag voort. En baie kere moet ons onsself herinner aan. Want wanneer ons in die lewe is en ons leef die lewe, dan is die realiteit van die hardheid van die lewe soms totaal oorweldigend. Ons praat met baie mense, ons sit met mense in beradingssessies of luister na mense se lewensstories. En elke persoon het 'n storie. Maar op die einde van die dag, wat ons moet besef, is dat ons moet God konstant vertrou. En dis my uitdaging aan u vandag, soos wat u luister of soos wat u kyk na hierdie boodskap, om hom te vertrou. Maak nie saak wat gebeur nie. Dawid sê, al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee. In Psalm 23 vers 4, al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee. U sien, daar is 'n tydperk in ons lewe wat ons in die dal gaan. As ons op die berg is, op die kruin, op die hoogtepunt, dan moet ons weer afgaan na die dal toe soms. En dit is hoe die lewe is. Die lewe is seisoen op seisoen. Maar God bly konstant en getrou in elke seisoen van die lewe. So ons moet nooit in die posisie wees wat ons vir onsself sê dat dis net op die berge waar God by ons is nie. Die laagtepunte voel ons dat God is afwesig, maar dikwels is dit wanneer ons intiemste oomblikke met God kan ervaar. Ek kan praat van ervaring. In my eie lewe het ek hoeveel keer gesien dat wanneer ek deur daai onbekende, moeilike seisoene gaan, wanneer ek deur tye gaan wat ek persoonlik nie meer weet wat om te doen nie, wanneer ek by die einde van myself kom en ek sê, Here, ek weet nie meer nie, ek kan nie hierdie probleem oplos nie, ek kan nie hierdie oorwinning bereik nie. Dis wanneer ek by die einde van myself kom, dan begin ek by die begin van God.
Ek sal nooit vergeet nie, jare terug het ek ook deur so 'n seisoen gegaan. En ek het in gebed ingegaan en in vasting ingegaan. En ek onthou op 'n stadium wat ek gebid het, wat ek vir die Here gesê het, ek weet nie meer nie, ek gee nou net op, ek kan nie meer aangaan nie. En dit was asof ek die sagte stem van die Heilige Gees gehoor het wat vir my gesê het, ek wag al 'n geruime tyd vir dit, want nou kan ek begin waar jy stop. Jy sien, baie kere dan probeer ons eers alles en dan gaan ons na God. Nou hierdie boodskap sê nee, die God van die berge is ook die God van die vlaktes. Die God van die hoogtepunte is ook die God van die laagtepunte. In hom beweeg ons is oral, ons hele wese is in hom, en selfs in ons hele lewe, dit maak nie saak wat gebeur nie, hy is altyd daar. Die woord sê vir ons duidelik, hy sal ons nooit begewe of verlaat nie, hy is met ons. Ek wil vir julle nog so 'n paar skrifgedeeltetjies lees wat vir my baie treffend was. As ons kyk na Psalm 139, so vanaf vers 7, en ek gaan dit in Engels lees, dan vra die psalmdigter, hy sê, where can I go from your spirit? Where can I flee from your presence? If I go to the heavens, you are there. If I make my bed in the depth, you are there. If I rise on the wings of dawn, if I settle on the far side of the sea, even there your hand will guide me, your right hand will hold me fast. If I say, surely the darkness will hide me, and the light will become night around me, even darkness will not be dark to you. The night will shine like the day, for darkness is as light to you. Darkness is as light to you. Selfs die duisternis is soos lig vir hom. Ons mag dalk dink dat ons situasie vandag in die vallei waar ons onsself bevind is derglik. Dit is onmoontlik. Dit is miskien 'n mediese situasie, dit is miskien 'n finansiële situasie. Miskien is dit 'n gade of 'n persoon met wie u probleme het. Miskien is dit verslawing. Miskien is dit selfs dood. Daar is niks op aarde, niks in die hemel, niks wat ons kan skei van die liefde van Jesus Christus nie. En dis iets wat ons regtig moet laat insink as ons daaraan dink. Want baie kere dan sit ons in 'n situasie wat ons voel, maar hierdie situasie is te erg, of hierdie ding gaan ons skei van die liefde. Nee, as ons Romeine lees, Romeine 8, en ek wil vir so 'n paar verse daar lees, dan kry ons hierdie bemoediging. Daar is niks nie. Dit maak nie saak waartoe jy gaan nie. So kan ek vir jou vandag in die oë kyk. As jy kyk na hierdie boodskap, kan ek jou in die oë kyk. Kan ek vir jou sê dat hy sal jou nooit begewe of verlaat nie. Kan ek vir jou sê dat die God van die berge is ook die God van die valleie. Kan ek vir jou sê dat in jou moeilikste tyd en in jou derglikste tyd, wanneer jy voel hy is nie daar nie, is hy daar. Hy sal jou nooit begewe of verlaat nie. Hy is daar vir jou. Ek voel vanmôre het ek radiostasie toe gekom om hierdie te bedien. Vir God se mense op die lig hier op Heartbeat FM 103.9, maar ook selfs vir die mense wat agterna kyk, miskien is dit u, om vir hulle te sê, moenie moed verloor nie. Weet dit, dat daai Arameërs het gedink dat hierdie God is beperk tot 'n sekere situasie. Jesus sê vir ons nee, vir die wat glo, is niks onmoontlik nie. So dit maak nie saak waartoe jy gaan en in watse situasie jy sit nie. Niks is onmoontlik nie. Oor 'n pa wat sy seun baie siek was vir baie jare, vandat die kind gebore is, was hierdie kind demonies besete. Hierdie kind het homself in die vuur gewerp. Hierdie kind het homself in die water gewerp. En hierdie pa het al moed verloor. En selfs toe Jesus en van sy leierskap op die berg was, het die ander disippels probeer om die duiwel uit hierdie kind uit te dryf. En die duiwel wou nie gaan nie. En toe die pa met Jesus praat, toe roep die pa uit vir hulp. Hy sê, help my. Maar hy sê, help my ongeloof. Ek glo, Here, my help my ongeloof. En miskien in hierdie vallei van u lewe het u in daai posisie gekom wat u sê, weet jy wat, ek glo in God, ek glo hy bestaan, ek is 'n kind van die Here. Ek glo, my help my ongeloof. Ek voel ek kan net nie my hande om hierdie belofte kry en dit vat nie.
So miskien is dit net wat die Heilige Gees wil doen en in die hart net daai geloof vrylaat vandag. En sê, hy sal jou nie begewe nie, hy sal jou nie verlaat nie. En Jesus het na daai kind gedraai, hy het daai duiwel uitgedryf en hy het die kind vir sy pa teruggegee. En al hierdie jare se stryd en al hierdie jare se probleme en al hierdie jare se valleie was verby gewees met hierdie wonderwerk. Hierdie is vir ons geskryf en opgeteken dat ons kan moed skep wanneer ons kyk na hierdie situasies. Elke wonderwerk. Ek het eendag hulle gesit en tel so in die evangelies en ek het oor die 30 wonderwerke getel. Elke ene is neergeskryf om vir ons te inspireer om te sê, die Here wil dit vir ons ook doen. Het sy dit, die dooies is wat opgewek was, die blindes is wat gesien het, die krepel is wat geloop het, die dowes is wat gehoor het. Maak nie saak wat die wonderwerk was nie. Die vermeerdering van die kos, maak nie saak wat die wonderwerk was nie. Die feit van die saak is, dit gaan nie oor die tipe wonderwerk of die enkele geval van 'n wonderwerk nie, maar dit gaan oor hierdie wonderwerkende God, hierdie God wat wonderwerke doen, vandag nog. Ek sien hom elke maand in my besigheid wonderwerke doen. Ek sien hom in ons bediening wonderwerke doen. Ek sien hom om my wonderwerke doen, waar mense aangeraak word. Hoeveel mense het ons al op hierdie radioprogram gehad, wat kom getuig het oor die wonderwerkende krag van Jesus Christus? Hoeveel mense is al genees van kanker en ander sogenaamde gevreesde siektes? Dit maak nie saak wat daai vallei is nie. Jesus het gesê, dat vir hom wat glo, sal niks onmoontlik wees nie. Vir hom wat glo, sal niks onmoontlik wees nie. En ek dink baie kere wanneer ons preek, wanneer ons bedien, wat ons besig is om te doen, is om geloof te probeer opwek in ons harte. In ons mense se harte, en mense wat luister, die luisteraars, die kykers, mense in die gemeentes wat luister na die woord. Ons is besig om die woord te verkondig, en die woord sê, geloof kom deur die gehoor, en die gehoor van die woord van God. Ons moet God se woord naand hoor, wat die teenoorgestelde is in meeste gevalle vir ons omstandighede. So wil jy nie maar vandag, as jy in die vallei is, net die hande opsteek, en net u God begin loof en prys en dank vir hierdie oorwinning nie. Wil jy nie maar besef, dat hy u nooit sal begewe of verlaat nie, en dat hy met u is, selfs in die vallei. Selfs in die vallei. Selfs in hierdie situasie is hy met u. Ek weet dit, vir al hierdie jare wat ek hom dien, het ek dit telke male ervaar, hoe hy by my is, maak nie saak wat gebeur nie. En dit is my gebed, dat soos wat mense luister, soos wat hulle kyk, hulle hierdie openbaring sal ontvang, en wanneer hulle dit ontvang, dan sal hulle leef met 'n ander realiteit. Jy sien, ons is God se kinders, ambassadeurs op hierdie aarde, ons gaan deur hierdie situasies, maar ons is nie onder hierdie situasies nie. Baie kere het die ou mense altyd gesê, onder die omstandighede, wat 'n verkeerde ding is om te sê. Wat die woord sê, dat ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. Ons is nie onder omstandighede nie. In Christus Jesus triomfeer ons en regeer ons, en staan ons in die krag van die Heilige Gees. Dis nie te sê dat ons gaan nie somtyds deur die dal van doodskade weer nie. Dis nie te sê dat ons gaan nie somtyds deur 'n moeilike seisoen of tyd nie. Maar wat dit wel sê, is dat in daai situasie is hy met ons, want hy begewe of verlaat ons nooit nie. Hy's altyd daar. Hy's altyd daar. En ek kan dit vir u sê met 'n 100% oortuiging, akkuraatheid, en selfs met die bewys van wat ek in my eie lewe gesien het, en wat ek elke dag sien. Hy is altyd daar. Hy is 'n goeie God. En al is die lewe sleg, bly hy goed. En al is omstandighede sleg, bly hy goed. En daarin verbly ek myself. Ek kyk nie vas aan wat ek sien nie, maar ek kyk verby wat ek sien, met die oë van geloof, sien ek in die diep openbaringskennis van God, van wie hy is, wat Jesus aan die kruis gedoen het, en wat ek in Christus het. Hierdie is werklik waar 'n veranderende boodskap. Dit kan jou transformeer, as jy toelaat, maar jy moet dit vat in jou hart, jy moet sê, ja Here,
Ja, Here, vir te lank het ek negatief gepraat oor myself. Vir te lank was ek kwaad vir God, was ek bitter teen God, was ek teleurgesteld. Vir te lank, ek kyk nou na die woord en ek aanvaar dit. Ek maak dit my eie en nou kan ek begin opstaan in oorwinnings. Ja, selfs in die valleie van die lewe kan ek God loof en prys. Dan kan ek sê dat al is ek in die gevangenis, soos Paulus en Silas, kan ek God loof en prys. Kan jy dit sê vandag? Voel jy dit in die gees? Staan daar iets op in die gees? Voel jy hoe reis daai innerlike mens op en sê, ja, ek wil die oorwinning vat. Ja, ek wil die krag vat. Ja, ek wil meer as 'n oorwinnaar wees. Ek wil leef in hierdie oorwinningskrag. Is daar iets in u wat bruis soos wat hierdie woord in die gees ingaan en u penetreer en wat jy dit ervaar en sê, ja, vir te lank het ek myself onderhewig gemaak aan demoniese magte. Vir te lank het ek myself geketting gelos. Vir te lank het ek op die grond gelê, in my wonde gelek, negatiewe dinge gesê, aanvaar wat almal om my gesê het. Maar nou reis ek op, nou staan ek op in die naam van Jesus. Nou neem ek wat myne is. Ek staan in die autoriteit van 'n seun of 'n dogter van die Allerhoogste God. En ek neem dit wat myne is. Kan jy dit sê? U kan dit sê volgens God se woord. Dit is u realiteit. Die duiwel het vir u 'n ander storie vertel. Verkeerde lering het miskien vir u 'n ander prentjie geskets. Maar ek probeer regtig waar om skriftuurlik akkuraat vir u die regte beeld te gee van wat ons moet sien wanneer ons in daai vallei is. Want jy sien, in daai vallei kan ons allerlei dinge sien. Ons kan allerlei dinge sien. Ons kan allerlei dinge opmerk. Die duiwel kan vir ons allerlei prentjies wys. Maar daar's een prent wat ons moet sien, en dit is die prent van die oorwinningskrag van Jesus Christus, van daai voorhangsel wat geskeur het, van die verbondsark waarna ons kyk, van die allerheiligste waar ons in die teenwoordigheid van God beweeg. Dit is waarna ons moet kyk. Dit is waarop ons onsself moet toespits. So vandag, haal u oë af van dit wat u in die vallei sien. Haal u oë af van dit wat u so oorweldigend sien en draai u oë na Jesus en fokus op hom en kyk na die volbragte werk van die kruis. Luister na hierdie skrif soos wat ek dit lees en mag dit in u hart inval en mag u dit besef as 'n realiteit. God is nie 'n mens dat hy sal lieg nie. Hy is ook nie 'n aannemer van persoon nie. En sy beloftes is ja en amen en vandag moet u hierdie aanvaar vir u self. Kom ons lees vanaf Romeine 8 vers 28. En ons weet dat hulle wat God liefhet, vir hulle alles ten goeie meewerk, vir hulle wat volgens sy voorneme geroep is. So ons weet alles werk ten goeie mee. Vers 35 vra, wie sal ons skei van die liefde van Christus? Sal verdrukking, sal benoudheid, sal vervolging, sal honger, sal naaktheid, sal gevaar van die swaard? Wat sal ons skei van sy liefde? In die vallei, is daar iets wat ons sal skei van sy liefde? Nee. Vers 36 sê, soos geskrywe is om u ontwil, word ons die hele dag gedood en gereken as slagskape. Vers 37, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefgehad het. So hy sê, al het ons naaktheid, al het ons gevaar, al het ons benoudheid, al het ons vervolging, al het ons honger, al het ons selfs die gevaar van die swaard of verdrukking. Hy sê nee, in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars. Wat sê hy? Hy sê ons het 'n God wat nie die God van die berge alleen is nie, maar ons het 'n God wat die God van die valleie ook is. So selfs in die dal van doodskade weer, daar is hy. En hier gaan hy, en hy brei dit uit in vers 38. Hy sê, want ek is verseker dat geen dood of lewe, engele of owerhede, of magte of teenwoordige of toekomende dinge, of hoogte of diepte, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van God wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Paulus maak seker, laat ons besef, hy noem alles, hy sê, hoorie, al is jy in hierdie vallei, en al is wat ook al daar, magte, engele, toekomende dinge, owerhede, maak nie saak wat daar is nie, dood, lewe, maak nie saak wat daar is nie, hy sê, niks gaan jou skei nie,
Hy is lief vir jou. Hy gee om vir jou. Hy gaan jou aan die hand vat en jou uitlei uit hierdie vallei uit. Maar jy moet dit glo, want die regverdige sal deur sy geloof leef. En vandag, hierdie boodskap is om jou te bring tot op die punt van geloof, waar jy sê, Here, ek glo, en selfs al sê jy soos die seun se vader, Here, ek glo, help my ongeloof, al sê jy so, al het jy geval, al het jy soms getwyfel, al was jy soms hartseer en bitter rondom wat die vallei vir jou gewys het, wat die vallei aan jou gedoen het, maak nie saak nie. Staan nou op as 'n krygsman of 'n krygsvrou van die Allerhoogste God en neem die autoriteit wat hy vir jou gegee het. Dit is my gebed dat, soos wat u geluister het vandag, hierdie woord geval het op vrugbare grond en laat dit sal voortbring in die lewe. En dat in die komende weke en dae wat ek van u hoor, dat ek sal hoor hoe God u gevat het van oorwinning tot oorwinning. En ek wil dan hoor dat u ook sê, my God is die God van die berge, ja, van die hoogtepunte, ja, maar my God is ook die God van die valleie. En ek het dit ontdek in Jesus naam. Amen en amen.